Ons fokus vanoggend op 'n onderwerp wat my persoonlik baie na in die hart lê en ek is seker daarvan jy gaan dieselfde voel wat ons gesels oor troeteldiere in deel titel kompleksie en ons het Verniel Klute van Hewent and Hewent Prokureursie by ons in die ateljee om daaroor te gesels so goeie môre en welkom morgen, als, als hier Môre Els, ons is lekker om jou te wees. Goed, kom ons begin met die eienaar of die huider se reg in terme van troeteldiere. Voordat ek antwoord, sal ek net seker maak dat my antwoorde goed gekies is want ek weet dit is 'n saak wat jou baie na in jou hart lê. Um in verwysing na die, die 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 honde eienaars of dan die eienaars van 'n spesifieke deeltjie tot uh, eenheid en ook dan die honde se regte is is dit belangrik om vas te stel dat uh die bespreking is geskuier rondom uh persone wat woon in deeltyd op komplekse. Mm -hmm. Nou die probleem kom kryp gewoonlik in de, deur dat dit hoë densiteit uh woongebiede is en dit is makliker dat die hond of kat dan ook danhou of watter treuteldiere ook aanhou uh, 'n oorlas kan word. Daar was 'n spesifieke saak wat daaroor beslis was was die Laguna Reach uh, Body Corporate of 'n regspersoon teen Dorset. En in die saak het die hof spesifiek gekyk na die vraag wat ons vandag hierso bespreek. Uh die veering van die trastee wat dan in beheer is van die regspersoon om die beleid, gedragsreëls van die deeltitelkompleks toe te pas. En die hof het gesê dat wanneer daar oorweging geskenk moet word aan of tuteldiere toegelaat moet word in spesifieke verwysing na 'n hond in die saak. Uh, kan die kan dan nie net 'n blanke oorweging wees uh, deur die trustees van die regspersoon nie en kon hulle nie net algemene beleid soos wat hulle gesê het of om 'n presedente skep as oorwegings gebruik het om 'n uh, troeteldier toe te laat al dan nie want ons weet troeteldiere kan met tye oorlas wees so en ons bywette onder andere om dit as 'n voorbeeld te gebruik sê die bywette in Suwanee dat daar kan nie meer as 2 honde op 'n perseel gehou word nie. In Johannesburg is dit ook 2 honde uh en dan 3 honde in in Kaapstad. So dit word nogal redelik drakonies toegepas, maar dit is baie belangrik om te weer dat die gedragsreëls word aanvanklik vervat in die deeltitel uh, oordrag so jy sal weet daar's 'n negatiewe servitut so wanneer jy die oordrag dokumentasie teken sal die gedragsreëls daarin vervat word en dit word gesien as 'n negatiewe servitut word toe die eienaar van die deeltitel eenheid hulle self verbind om so te sê hulle self gehoor te gee aan die gedragsreëls en dat hulle honde ook basies daaronder sal val. Die grootte van die honde uh en natuurlik die aard van die honde sonder om enige honde uit te lig is natuurlik ook uh, groot oorwegings. Uh wanneer die honde geprovokeer word, weet ons gewoonlik dat hulle ook uh uitermate uitbundig sal blaf en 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 baie geraas sal maak. So, ons het 'n paar oorwegings om aan die aan die dag te lê. Net 'n kortlikse ja of nee. Die dierekinders het ook regte natuurlik. En ons sal dit dalk 'n volgende keer bespreek, maar baie dankie dat jy met ons hieroor kom gesels het. Baie dankie Elsa. Dit was Neil Pluiter van Hewent and Hewent Prokureers.